My naam is Kaven Jaars. Ek is die project manager van Touch Your Dream in Humansdorp. En die program Touch Your Dream is 'n jeugprogram, 'n uitreikingsprogram na jong mense wat se drome doodgegaan het in Humansdorp. Nie net in Humansdorp, maar oor die algemeen in die hele Kouga. Saam met SEF het ons nou hierdie projek begin en Touch Your Dream is daarop uit om jong mense te laat bewus maak dat jy kan jou droom bereik stap vir stap. Dis hoekom ons dit Touch Your Dream genoem het. Ons wil jou in bereik bring van jou droom en dit vir jou moontlik maak om jou droom te bereik. En nou veral jong mense wat in konflik is met die wet, in dwelms verval is en soortgelyke probleme in konflik met die wet, ja. Omdat ek deel is van die groep Touch Your Dream, kry ons baie programme en trainings en omdat ek nie standvastigheid in my lewe gehad het nie, het dit ook 'n wanorde binne in my huis ingebring. En omdat ek onder die les van Mr. Nelson was en hy het vir my gesê, maak jou draai, sê nee, doen wat jy voel wat reg is vir jouself, kan ek letterlik sien in my persoonlike lewe en in my huislewe, want daar was 'n wanorde gewees, maar omdat ek 'n besluit gemaak het, nee man, ek gaan draai, en toe kon ek sien in my huis ook self, daar is net iets anders wat gebeur. So ek kan letterlik net dankie sê vir Touch Your Dream, vir die trainings en alles wat hulle aan ons persoonlik verskaf. Ek kon sien, like, myself waar ek was aan die begin en waar ek nou op die oomblik is. Aan die begin was ek gangsterig geweest en waar ek is vandag, veel beter af wat ek was tevore. Wat ek wil sien, soos changes in my lewe is, dat ek graag kan bekom wat my hart se begeertes is. My huishouding te kan verander en my familie en vriende tevrede te kan stel en 'n beter self en 'n voorbeeld in my gemeenskap te kan wees vir ander wat opsien na my.